As Medusaatjie nie saam met hom op en af getravel het en shows gedoen het nie. En Medusaatjie het nie daai following gehad wat sy het nie. En as sy nie daai social media sensasie was wat sy is nie, en sy was net 'n blaatante normal meisietjie, whatever. Sy was net normal. Sy was nie known gewees nie, whatever. Dan sal almal vir haar nou uitgemaak het vir wat sy doen en vir hoe sy aangaan. Omdat daai man is 'n getroude man. En die man se vrou kry nie die nodige respek wat sy nou moet kry nie. Whether daai man en vrou van bed en tafel geskei is of nie geskei is nie. Daai is 'n getroude man wat vir Medusaatjie nou basically uit sou gemaak gewees het is sy is die side chick en sy het gehoer met daai man. Right? Maar Medusaatjie het 'n following, Medusaatjie is sensational hier op social media. Medusaatjie het 'n great following wat nou agter haar gaan staan en sê Medusaatjie is seer, want Medusaatjie het dit, and we acknowledge en ons verstaan sy is seer en ons sien sy is seer en ons het empathy met die feit dat sy seer is, maar waar is daai man se vrou? Waar is die respek wat daai vrou nou moet kry? Hoekom kry daai vrou nie die respek wat sy nou moet hê nie? Dit bly sy vrou. Dit bly haar man. Medusaatjie het gelê met 'n getroude man. Whether you like it or not. Die enigste rede hoekom mense nou so aangaan, is omdat sy 'n TikTok sensasie is. Sy het op en af getravel en saam met hom gewerk en die mense het 'n verhouding gehad en yes. But it does not make it right. Sy vrou kry nie die nodige respek wat sy nou moet hê en kry in die tyd nie. As nou al wat ek vir julle kan sê is dat is om van naar voor te word. Ja, sy seer. Ja, sy het seer. En ek is baie jammer vir haar seer. Ek is baie jammer vir haar los. Maar sy vrou bly sy vrou en hy's 'n getroude man gewees en was sy nie daai TikTok sensasie en sy sal almal vir haar het gesê het sy het gehoer met die man. Punt, uit en klaar. Sy was 'n side chick, sy het gelê met 'n getroude man. Dit maak van jou 'n hoer. Punt. Whether you like it or not.